Goeiemôre almal, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde donderdagoggend en baie baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bedien met 'n woord vandag. Nou kind van God, ek sit so terwyl ek besig was om hierdie woord voor te berei en ek wonder maar wat gaan ek vandag vir die mense bedien? Wat gaan ek vir my boetie en sissa bedien? En God sê vir my, jy gaan net vir my kinders een ding sê en ek is oneindig lief vir hulle. Ek het hulle so lief. So kind van God, dit is wat ek vandag vir jou wil sê. Ek wil hê jy moet weet, die Here het jou verskriklik baie lief. Die Here is lief vir jou met 'n oneindige liefde, 'n getroue liefde, 'n troue liefde. Dis hoe lief God jou het. Van ver af, nog voordat jy selfs kon dink aan daar is 'n God wat oor ons waak, het hy jou al lief gehad. So weet net vandag, die Here het jou baie baie lief en jy kan dit gaan lees in Jeremia 31 vers 3 wat hy sê dat ek het jou lief van lang tyd af. Ek is lief vir jou. So die Here het jou baie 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 lief, kind van God. En dit is al wat ek gaan sê. Ek gaan dit nie uittrek nie. Ek gaan nie meer byvoeg nie, want dit is onnodig. Al wat ek wil hê jy moet weet is, die Here het jou oneindig baie lief. Liewe Here, baie baie dankie dat ek vandag hierdie boodskap vir my boetie en sissa kon bring om net vir hulle te sê, U het hulle oneindig lief en U is verskriklik lief vir hulle. Baie dankie Here. Mag hulle nooit vergeet hoe lief U vir hulle is nie. Mag hulle altyd onthou, U het hulle met 'n oneindige liefde lief en U liefde is trou. Mag ons ook so 'n liefde teenoor U hê en teenoor U kinders in Jesus naam. Amen en amen.